een traan nog te huil, een druppel uit mijn oog. Je beter het bewaar voor die middel van die nacht. Wanneer niks zwart of wit meer is, kom en troubadour. Onthou jy 24? Het nou begin en jy hoor het eers vandag. Is dit nie snaaks nie, 'n groot opoffering, maar ek was blind destyds. Kom in, Caroline, vertrou my net. Chicago is done. Voel